Ons sê die morfologie is die studie van die vormbetekenisstelsel van komplekse woorde. Alles goed en wel, lekker maklik, maar wat presies is woorde? Wat is dit wat ons bestudeer? Nou, mens dink dat dit dalk maklik is, maar eintlik is dit 'n vreeslike ingewikkelde kwessie. Uh, om as voorbeeld te gee, daar's byvoorbeeld the Oxford Handbook of the Word wat 'n hele dikke boek is wat net gewy is aan verskeie kwessies met betrekking tot die konsep woord. So kry ons byvoorbeeld verskillende soorte woorde. Ons moet byvoorbeeld onderskei tussen Ortografiese woorde en fonologiese woorde. Dis gewoon twee verskillende goed. 'n Ortografiese woord is 'n ding wat op papier geskryf word en wat dikwels met twee wit spasies aan weerskante staan. Terwyl 'n fonologiese woord is iets wat, nou ja, onder andere met die een eenheid van 'n een asemstoot of met eenheid van klem uitgespreek word. So kan ons byvoorbeeld sê 'n fonologiese woord is Inie terwyl dit bestaan uit twee ortografiese woorde in en die. Inie is 'n fonologiese woord, in en die is twee ortografiese woorde. Na alles geskryf is en alle navorsing wat daaroor gedoen is en allerlei teorieë, is dit eintlik baie maklik om te sê 'n woord is iets wat mense intuïtief weet wat dit is. Mense weet gewoon wanneer is iets 'n woord. Hulle weet dat in 'n woord is, hulle weet dat die 'n woord is. Nou in hierdie reeks definieer ons 'n woord spesifiek as 'n simplekse of komplekse simboliese eenheid in die taalsisteem wat groter as 'n klank of silabe is en kleiner as 'n frase is. Net vanaand, so dis 'n simplex of 'n kompleks wat groter is as klanke, maar kleiner is as frases. Dis wat 'n woord is. 'n Woord word meenoor opgebou uit klanke of syllabes. Sien nou maar, die woord pyl bestaan uit vier klanke, né? Nee? p e, -e i l pyl, né? Nee? Of hy bestaan uit 3 letters, P, Y en L. So hy is groter as hierdie klanke, syllables of letters, maar kleiner as 'n frase, soos iets soos met 'n pyl. Met 'n pyl bestaan uit 3 woorde. Nou wanneer dit vir ons interessant raak in die morfologie, is wanneer frases byvoorbeeld woorde word. Vat 'n woord as dit 'n woord is, soos pyl en boog wat ons met koppeltekens skryf. Luister waar val die klem? 'n Pyl en boog. Ek lees 'n sinnetjie uit 'n korpus. Hulle belangrikste wapentuig was die pyl en boog met pile wat in melkbossap gedoop is en die laaste ene dit word as 'n eeue oue kuns beskou om 'n wildsbok te agtervolg, te bekruip en dit met 'n goed geplaaseerde skoot dood te skiet, het sy met 'n geweer of 'n pylenboog. So pylenboog het in Afrikaans al eintlik 'n woord geword. En daarom skryf ons dit ook met koppeltekens. Maar koppeltekens is nie altyd 'n teken dat 'n ding 'n woord is nie, nê? Nee? En net soos wat vaskryf ook nie altyd 'n teken is dat 'n ding 'n woord is nie. Maar in hierdie geval kan ons dus duidelik aantoon van die frase pyl en boog kry ons dan eintlik die woord pylenboog. Dis dis een van die interessante goed in die morfologie. Hoe word nuwe woorde gevorm. Wanneer is iets nie meer 'n frase nie, maar wanneer word dit dan so 'n simboliese eenheid? Nou, in 'n simbool is daar 'n arbitreëre verhouding tussen een of ander vorm, een of ander teken en sy betekenis. Dis dis nie 'n betekenis wat op iets gebaseer is nie, dis volledig arbitreër. Vat 'n teken, 'n ding, 'n voorwerp, 'n vorm soos 'n duif. 'n Duif het die betekenis gekry van vrede. Maar daar's niks in 'n duif wat sê dat dit iets moet vrede te doen het nie. Dit kon net sowel 'n 'n mossie of of 'n pikkewyn of 'n flamingo of so iets gewees het wat vrede beteken. Nee, maar ons het die teken duif en dit beteken vrede. Die teken 'n rooi lig beteken stop. Maar in baie kontekste beteken dit ook gevaar, nê? Nee? So stop en gevaar. Ons sien diesdae baie emojis. Die vorm van die twee handjies wat so bymekaar is, net daai vorm het oorspronklik die betekenis gehad van namaste, met ander woorde ek buig vir dit wat heilig is in jou. Maar daarna het die betekenis begin kry van dankie en nog daarna die betekenis van bid. So daardie een teken Die twee handtjies bymekaar het al verskillende betekenisse gekry. En dan as ons by die taalkunde kom, sê hulle maar 'n vorm soos B U U M, nee, dis gewoon vier letters B O O M. Nou daai vier letters saam, daai teken, daai vorm in Nederland sê hulle maar argements onthowe, beteken dit 'n ding met takke en wortels en met blare aan. In Afrikaans is die betekenis ook daardie selfde betekenis, maar dit beteken ook natuurlik iets wat iemand by sommige geleentheid sou kon roek, nê? Nee? En dit is dan nou nie altyd uh wettig nie, uh maar boom verwys in Afrikaans ook na dagga. So daar's 'n totale arbitreëre verband tussen daai vier letters B O O N en dan dit wat ons ook as dagga ken. Boom kan ons deseg is 'n een simboliese eenheid met vorm en betekenis. En daardie vorm en betekenis is deur konvensie aan mekaar gekoppel. Dit het ontstaan en mense het begin praat van boom as dagga en so het dit as 'n konvensie ontstaan. Sonder vorm Met ander woorde, as jy net betekenis het, as jy net konsep het, dan is dit daai tipe van goederes wat jy nie uitdink of dis ek kan nie op die woord kom nie of so iets, né? Nee. Sienema, nou sienema, nou jy wil 'n pudel en 'n boerboel met mekaar kruis. Die hemele behoed ons, maar jy wil 'n pudel en 'n boerboel met mekaar kruis. Dis iets unieks, niemand het dit nog van tevore gedoen nie. Dan sit jy met 'n konsep en jy het nog nie vorm daaraan gegee. Jy het nog nie 'n woord om daardie nuwe ras te gaan benoem nie. Aan die ander kant sê nou maar jy sit en jy babbel 'n bietjie en jy kom met 'n woord soos poebel, vorentoe, net P O E B O E L, 'n poebel. Nou ja, as ek die woord poebel sê, dan is daar geen betekenis daaraan nie, so dis net arbitreëre stuk teks, dis net vorm, maar as ek nou 'n Poodle en 'n boerboel kruising, 'n poebool genoem, dan het daar 'n nuwe woord ontstaan, poebool, en in enige geval dan spesifiek deur versmelting. En dit is presies wat ons in die morfologie bestudeer, hoe sulke vorm en betekenisse same in komplekse woorde word.